Baie welkom by Melk in jou tee tyd en verlede week het ons met Lynette Beer gesels en ons het so lekker gekuier en gelag en ons het op 'n snypunt geëindig waar sy my profiel wou analiseer en ek het nou gehoop ek gaan dit vryspring, maar lyk my nie dit is die geval nie. Maar baie welkom dat jy weer saam met ons kuier en so ons het toe nou die voorreg gehad om al drie van ons profiele te gaan toets. En, baie dankie daarvoor. Baie dankie. Ja, dit was spesiaal. Maar ek moet sê, hulle het vir my begin WhatsApp en dan van gevra, is jy seker hierdie goeds reg? En ek sal nie al die woorde gebruik wat hulle vir is. En nadat toe sê Baruska, sy is oortuig ons fout met haar. So ons het eintlik nou berading ook nodig. Maar ja, so ons het baie interessant getoets en ons is eintlik half verstaan ons nie heeltemal hoe dit werk nie, maar jy sê dit is hoe dit moet wees. Jy het dit spesiaal so opgestel om goeders uitvalle te hê en sekere goed uit te sorteer. Ja, want ek kan net gou-gou hier inspring. Ek moet net vir jou sê Lynette, die laaste dit het lekker begin. En toe moet ek phone a friend, toe moet ek my man inroep en vir hom vra asseblief kom help my hier, want dit is moeilik. Ek tog het gesê jou man moet jou help om die ding te begin. Ek het vir hom gesê jy loop nie, jy sit hier. Nou kan ek ook al gaan erns sê en sê ek nie kom terug, ek het hulp nodig. Okay. En toe het hy by my gesit, ons het die ding saam, want ek en hy kom al baie jare saam. Ek was 15 toe ons... So, hy ken my. En so ons het toe nie ding saam gedoen, maar later kwarter. Ek moet vir sê, die vrou later is, later voel ek nie, ek moes ergens 'n afdraaipad gevat het. Hier het ek nou iets verkeerd geantwoord en hy vat my nou op 'n spoortjie af, wat nie sin maak nie, want niks is meer van toepassing nie. En die vrou was so negatief. Ek moet vir sê, dit was vir my baie sleg, soos, is jy suinig? Is nou nie regtig dit nie, maar is jy suinig? Is jy skelm? Dit is nie regtig dit is nou glad nie. Ek maak dit nou op. Ek oordryf nou heeltemal, maar dit is baie negatiewe vrae gewees en nou moet jy die positiefste die akkuraatste een. Ja, jy moet uit die negatiewe uit moet jy kies. So dit was regtig moeilik. Net die laaste paar vrae. Waar my net so hier in die helfte begin. My net begin by die begin. Kan ek julle antwoord op dit? Asseblief. Ons het hulp nodig. Kyk. Jy het nou 'n stelling gemaak en gesê, jy moet nou die mees positiewe een kies. Maar jy moet die een kies wat die meeste jy is. Ja. Ja. Ek het probeer. Ek het probeer die positiefste een soek, maar ek het toe gegaan vir akkuraatheid. Ja. Kyk, ons moet verstaan dat ons is perfek handgemaak deur God. En toe gebeur die sondeval. En toe die sondeval gebeur, toe is alles uit balans uit. Om daardie rede het ek en jy natuurlike sterk kwaliteite met natuurlike swak kwaliteite. Wanneer Paulus skryf en hy sê, daar's werke van die vlees teenoor die vrug van die gees, is dit wat ek en jy elke dag doelbewus moet lewe, om dit wat die sondeval uit balans het gegooi het, in balans te kry. Ek is geel primêr, sekondêr rooi. Toe ek hierdie goed ontdek, toe besef ek, my liewe aarde, hierdie geel van my het sulke ongelooflike kwaliteite, maar so ook rooi. En dis daardie besef wat my laat besluit het, onder andere om te bedank. Want toe besef ek my kan bedank, want ek kan 'n besigheid op my eie begin. En toe besef ek, want God het my bedraad, en uit Seeds of Inspiration is daar nou ander maatskappye ook. Vir kinders 3 tot 11 IQ for Kids, dan Wired Flip the Switch vir jou tieners, en dan vir onderwysers het ons 'n ongelooflike program, Ritme van jou roeping. Ja, Teach and Reach, sien ek. Teach to Reach, ja. Maar luister gou mooi, as ek nie besef het, daai dag, wat die Here vir my daai droom gegee het, dat ek moet nou fokus op my natuurlike sterk kwaliteite, want die Here sê vir my iets. Die Here sê vir my, Netta, ek het oor jou gedroom, my kind.
James en Letty was net die voertuigje wat jou hier in die leven ingebring het en jy kom neersit het. Jy moet nou met die bedrading wat ek vir jou gegee het, moet jy nou die sout van die aarde wees, jy moet die lig in 'n donker wêreld. Kan ek vir julle sê, dis regtig nie makkelijk om 'n ambassadeur vir die koninkryk te wees, as jy nie weet wie jy is. Het is half onmoontlik om mense na waarde te skat en te hanteer, met respek te hanteer, as ek nie weet wie jy is. Want as jy groen en blauw is, dan moet ek, wanneer ek met jou praat, verstaan, God het jou bedrading anders by mekaar gesit. Ek moet my stemtoon verlaag en ek moet stadiger met jou praat. Want my natuurlijke bedrading wat geel en rooi is, het een manier van wanneer ek met mense praat, klink dit soos donder en bliksemslag. Jy weet, kom so af. En dan maak die bedrading van groen en blauw, want hy is dun. Dan maak hy so... En nou hoor ons die... Een kortsluiting, dit is soos Eskom, die ene oomblik is al krag, en die ander oomblik is al donker. En dan kyk daai mense mos vir jou op 'n manier. Het julle dit al gesien? Hulle kyk jou so. Hoe durf jy? Precies! En dan as hulle vir ons so kyk, dan sê oor dit. Dan verloor ons dit. Dan soos, moenie vir my so kyk. Sê net iets. Jy weet, as jy so vir my kyk, weet ek nooit wat in my kop van jou aangaan. Hoe kan ek met jou werk as ek nie weet wat jy dink nie? En dan sê hulle gewoon vir jou, wat wil jy hê moet ek sê? En dan... Nou, hier is die geheim. Toe ek ontdek hoe dat God 'n verhoudingsmens is, nee. En hoe dat die sondeval die verhouding tussen God en die mens verbreek het. Dat die enigste manier hoe God hierdie verhouding kon herstel, was die kruis. En die kruis staan altyd vir drie fees. Dit staan vir verhouding, vergifnis en versoening. En toe ontdek ek die essentie van die lewe. Dat alles, elke mens wil verstaan word. Elke mens wil gerespekteer word. Elke mens wil waardeer word. Maar hoe op aarde kry ek dit reg om in jou temperament in te praat? En kry jy dit reg, Janine, om in myne te praat? As jy nie weet wat is die goed wat my waardiger laat voel nie. Jy kan nooit met 'n groen en 'n blauw kind sê, goh, doen dit goh van mama, hoor, goh, daai kind. Want, daarvan kan jy getuig. Dis te veel. Dis te veel vir die kind. En toe ek hierdie goed besef, toe besef ek, Here, ek het 'n verantwoordelikheid. Om dit waartoe u my geroep het as 'n geel en 'n rooi temperament, om dit vir mense te leer en platforms te skep. En hier is die wonderlike ding, jy wat nou blauw, geel toets, dis nie 'n natuurlike temperament samenstelling nie. Maar jy hoef glad nie na 'n sielkundige toe te gaan nie. Ek dink hierdie is vir oorlewing. Kom ek verduidelik gou. Jou natuurlike samenstellings is altyd jou geel, rooi, blou, groen, geel. Maar as jy nou geel blou toets en jy toets geel, rooi, groen, want hulle lê so oor mekaar. Beteken dit dat jy 'n masker temperament het? Nou regtig, daar is nie fout met jou nie, dit beteken net. Jou lewe het 'n pad met jou gestap, waar jy aanpassings moes maak terwille van oorlewing. So indien jy groot geword het in 'n huis, waar beide jou ouers groen-blou, blou-groen was, beteken dit dat daar die huis... Anders is een militaristische kamp bestuur was. Want is taak. Nee. Nou, wat gebeur met die groen en die geel kinders hierdie kant? In die huis. Hulle trek swaar, jong. Want hulle is verhoudingskindertjies. En het is ook so dat rooi en blauw sukkel om te vat. Geel is vat mense. Geel mense het van nature 'n vel honger. Julle kon sê agterkom, ek het julle allemaal gedruk toe ek hier inkom. Want dit maak my tankie vol. Dit is vir my belangrik, maar 'n blauw mens druk anders as 'n geel mens. Hulle druk so op 'n afstand. Maar nou,
indien jy dit nie weet nie, dan maak jy afleidings. Ja. Want wat nou gebeur is die blou en die geel mense trou met mekaar. Het is toch een uitdaging hoor, want blou wil nooit gaan kuierie, moet ons gaan. Moet ons nou rare gaan. Kan jy nie maar alleen gaan nie. Die geel wil net partykie. Ja. Een blou mama verstaan nie, die geel kind is val van die radar af. Die kind is op pad jel toe, want die kind wil net partykie en dans. Het is die kindse bedrading, blou perfecte mama stop jou twak. So, wat ek wil sê is, jou blou en jou geel beteken, jy moet aanpassings maak. As jy nou na my huis toe kom, dan sal jy dink, ek is potblou. Want ek sal jy daar uitgaan as alles nie in plek is nie. Ek het vir my aangeleer, want ek het achtergekom, toe ek nou hierdie goed ontdek, ek maak my eie lewe vir my moeilik. Want my geel is altyd laat. Dan irriteer ek die blou en die rooi mense, want hulle is nogal betyds. Geel en groen is altyd laat. Marlies, wat sê jy daarvan? Want jy is groen. Is dit een feit? Al my familiegeliefdes gaan met jou saamstem. Want ek is geel en groen. Meer, bietjie meer groen as geel. Maar dit is rarig, so ek probeer en ek bid. En dit gaan beter. Ja, doelbewus lewe. Ja. Programmeer die breinkie. Yes. Die sondeval het gemaakt dat ek altyd laat is. Dis die rede hoekom ek my man altyd kwaad maak en my kinders en my familie. Ag Here, ek wil dit nie meer doen nie. Ek gaan nou doelbewus betyds opstaan, betyds klaar maak. Weet julle wat? Ek moes doelbewus elke dag aan die dinge werk wat vir ander mense laat struikel. Ja. Die Here wil die hê ons moet mense kwaad maak. Of uitdaag. Ja. Dis wat, weer, of uittart. Uittart. Jy is prus nie, maar... Maar Janine, dit lyk so. Dit is die ding. Maar wat mense nie besef, jy tart hulle nie uit, dit is deel van jou natuurlijke bedrading, so jy kom so voor, maar ja, jy... Dit is nie wat jy bedoel nie. Nee, maar ja. En dit is die rede hoekom temperamente vir my... dit is nie so belangrik, dat mense moet weet wie hulle is. Ek wil nooit ooit in my lewe... weer die natuurlijke sondige geel of rooi wees. Ja. Ek het mense vernietig, jong. Kijk, die wat die emotioneel hierdie kant doodgeleed, die was hierdie kant vol bloed. Want ek wil hee wat ek wil hee. Ja. Wanneer ek het wil hee. En nou is ek op so'n goeie plek, dat ek rarig, ek wil net, dit is jy moet nie, dit is nou my leefstyl, want ek het my brein geherprogrammeer. Ek wil jou in liefde hoor as myself. Ek wil jou verstaan, al verstaan ek jou nie. Want ek moet bou in jou. Ek het een verantwoordelikheid teenoor jou. Dit was iets wat ek jou wil vra, want dit is nou een baie persoonlike ding. Maar vir my is het, ek hou van besigheid. Vir my, ek love het. En ek wou nog altyd my eie besigheid gehad het. En ek het as kind, het ek besigheid gespeel. En dit gebeur nie. Ek kry dit nie reg nie. Dit my besighede flop. Ek kan nie eens behoorlik bekers verkoop nie. Ja. En ek raak depressief daaroor. Ek dink ek is pretty much useless, omdat ek het nie reg kry nie. Glad nie. Ja. Maar my man is 'n briljante besigheidsman, maar hy is eintlik 'n, hy's 'n dromer. So, maar ek moet vir hom uitsort. So ek moet vir hom, ek organise. Maar ek is 'n goeie organizer. Maar ek moes nou eintlik half tot daai besef kom, ek is dalk nou nie 'n besigheidsvrou nie. Kom oor dit en is okay, maar jy moet dalk besigheidsmense help en ondersteun om hulle te help. En dit het my lank gevat en ek het eintlik laas jaar, toe ons een keer by jou by 'n dingetjie was, toe het ek besef en ek moes dit nou weer vandag gehoor het. So dankie, maar om daai te verstaan dat dit is okay as jy nie dink dit is wat jy is nie. Janine, ek wil jou gou reg help. Okay. As God in jou hart die begeerte geplaas het van jongs af, as jy daai begeerte het, het God het vir jou gegee. Nou wil ek vir julle sê, 'n geel, rooi, groen, blou, enige van daai temperamente kan besighede hê. Okay. Jy moet net besef, wat kan jy doen in die besigheid? En dan moet jy mense intrek om jou te help. Onthou, ek skryf boeke. Maar ek skryf nie die boeke. Ek gaan sit en ek skryf en ek skryf en ek skryf. Na die tyd moet daai boeke getranskribeer en geproeflees word. Ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie 'n boek op my eie uitgee nie. Ek skryf daai ding deur mekaar. Dan gaan hy oor na 'n blou mens.
Daai blou mens skuif die goed. Sit dit in 'n boek. Proef lees dit. Kyk dat die hoofies. So, wat ek vir jou wil sê is, ek is geel. Weet jy wat is my probleem in besigheid? Ek is 'n emosionele besigheidsmens. So ek sal nooit 'n besigheidsbesluit maak tensy ek nie om 'n tafel sit met 'n groen, 'n geel, 'n rooi en 'n blou nie. Want ek kan nie alles doen nie. Jy moet daai droom wat God vir jou gegee het, jy moet hom leef sien. Jy moet hierdie geel intrek en jy moet die blou intrek. Al is jy geel, kry nog 'n geel wat objektief betrokke raak. Ek sê nou vir julle, ek kan nie, ek neem glad nie meer besigheidsbesluite as ek nie die ander vier temperamente saam met my om 'n tafel kry. En ek kry die idees, ek sit dit op die tafel, hulle sê vir my, nou, kom ek sê vir julle, ek wil ook nou 'n aanlyn ding doen, nee. Nou sê die Louis, hy is potblou, hy sê vir my, oh, kry net eers een library. Ek gaan nie met jou begin werk. Kry net jou. Nou, ek beskik nie oor daai vermoë nie, maar hardes is potblou en hy's groen. Wie hulle nie, ons gaan nou na Namibia toe. Nee, ons gaan nou na Namibia toe. Die detail waaraan daai, ek sou op 'n vliegtuig geklim het. Hy sê Netta, jy moet 'n werkspermit hê. Netta, dit. Ek dink aan goed wat ek glad nie so gedink het nie. So, Janienkie, stop jou twak. Okay. Sê, begin jou besigheid, kry net mense wat jou kan ondersteun. En ek sê dit vir julle almal, moenie laat die duiwel vir julle leuen vertel, soos wat die duiwel vir Janine vertel het. As God vir jou daai droom gegee het, leef hom. Kry net die mense om jou te help. In daai geval gaan ons nou tot sien. Is dit nou klaar? Dit is 'n lekker getuie. Nee, daar's tog baie tyd. Ek moet gaan okay. Janine wil nou haar handsak vat. Ja, en hy is toe gaan 'n bietjie gaan dink hieroor. Ek dink wel daar 'n bietjie voor die Netflix gaan lê en net myself weer jammer kry. Nee, ek span. Maar ek wil net ons het nou so baie van jou boeke hier voor. Jy het 'n magtige boeke geskryf. Ja, ja. En ek sal graag net bietjie wil praat oor jou boeke en kom ons praat oor die kykers hulle self kan bemagtig. Ek bedoel, daar's nou absoluut so min tyd in laasweek se program en hierdie week se program om nou al hierdie goed te dek. Hier is so baie inligting. Jy weet, mense sal graag wil die boeke gaan lees en kyk waar pas ek in, hoe jy weet, laat hulle prakties kan toepas vir hulle self. Ja. So watter van jou boeke? Hierdie een het ons nou eintlik oor gepraat. Ja, ek sal wil hê dat die ouers moet hierdie boek moet begin, Lewe in Volkleur. Jy kan ook die toets, hier's 'n gratis toets in hierdie boek. Maar indien jy jou hele familie wil toets, gaan kyk 'n bietjie op www.lenetbeer.co.za. Kan jy die toetsie daar doen. Vir al die ouderdomsgroepe, jy sal sien vir die verskillende kinders is daar ouderdomsgroepe. Hierdie boek moet jy mee begin. Dan gee 'n bietjie eers vir my daai ene. Hierdie ene. Pret. Nou, indien jy 'n ouma is, of 'n oupa is, of 'n mamma of 'n pappa wat kinders het, hiervan 3 tot 11 jaar, dan moet jy Pret met persoonlikhede kry. Ons het ook so kursus, EQ for Kids, waar ons, ek het 'n vernoot Antoinette Steyn, en sy het stories geskryf, sy is 'n briljante curriculumskrywer, ons het 'n hele curriculum, jy kan jou kind inskryf, dis 164 lesse, ons het franchise houers, gaan kyk 'n bietjie EQ for Kids, en dan het sy nou geskryf oor Dr. Geel, en sy het geskryf oor Rooi Roof, en Och, oor Groen Gogga. Vir die groenes. Dis die oulike geskenke. Ja. En dan vir blou skapie. Nou, as jy hierdie goed vir die kinders lees, dan gaan hulle vir jou sê, ooh, mamma, ek is die, of mamma, ek is die. Kyk, hulle praat mos anders die temperamente. Dan het ek vir jou die profiel hier gegee, en dan sê ek vir jou, as jy nou 'n rooi oupa, ouma, mamma, papa, onderwyser, wat ook al is, en jy het 'n geel kind, wat het jy in belang met daai kind? Maar wat het jy glad nie? Jy moet dit toch weet, anders verloor jy die kind. Dan, as jy nou die kinders nou in die eerste 3 tot 11 jaar dier die mat geval het, jong, dan moet jy vir jou hierdie boek... Dat is hoop. Alhoewel, ek het hierdie boek gedoen in COVID-tyd, en toe wat ek het spesifiek op matrieks gerig het, matrieks gefiks, maar ek gaan die naam verander. Eersdaags gaan julle sien die boek, sy naam is anders. Want dit is nou vir tieners, vir 12 jaar en ouer. Kyk net hoe oulik leer ons hulle om hulle identiteit te ken. Ek was gisteraan by die premiere van 'n fliek, 'n boelie fliek, wat AfriForum gemaak het, Die Val. En daar het ek net weer gesien, wie jy selfdood...
gebeur wanneer kinders nie weet wie hulle is nie. Ons moet hulle leer wie hulle is. Hulle is of 'n Petrus of 'n Paulus of 'n Moses of hulle is Abraham. Jong, ek wens ons kon oor dit gepraat het. Laat ek nou vir julle sê. Want as jy weet wie jy is, dan laat jy niemand met jou mors nie, jong. En as jy nou 'n vrou is, as jy Miriam, as jy geel is en jy's Deborah as jy rooi is en jy's Esther as jy groen is en jy's Abigail as jy blou is of Elizabeth. En as jy weet wie jy is, dan vergelyk jy jou nie. Jy kan nie 'n swak selfbeeld hê nie. Want ek is wie ek is, ek bly in my baan, ek gaan nooit in julle bane inbeweeg nie, want ek is in my baan. Dis 'n wonderlike plek. Skus Jesus. Hy was al vier gelyk. Dis wat ek nou gehoor het. Ja, natuurlik. Jong, hierdie goed, as jy die Bybel lees, is die evangelie van Lukas geel en die evangelie van Markus is bloedrooi. Kortste evangelie, kort, kragtig. Sorteer daai een, bestraf daai een, kom ons beweeg net nou aan. En dan kry jy die evangelie van Johannes wat van liefde en genade. Het jy een van jou boeke daai vir gelykenis? Ek het 'n bietjie aan die einde van elke temperament so stukkie oor dit geskryf. Maar baie kort, maar mense sal die idee kry. Jongens, is 'n wonderlike goed man. Ja, dit is eintlik bevrydend. Baie. Want ek dink dit, ek dink groot mense worstel met dit. Nie verseker. Nie net groot, ek bedoel 50-jariges sukkel nog steeds met identiteit om te weet en daai vergelyk. En dit is wat die samelewing met ons doen. Ons vergelyk, want daai een is so suksesvol en daai een is dit en kyk hoe mooi kar ry daai een en ek weet en dit is vir my 'n eye opener vandag. Baie dankie. Dit is 'n groot plesier. Iemand sê nou die ander dag vir my, heerlikheid Lenet, het jy gesien, is ook 'n spreker, hoeveel volgers en likes en goed sy kry. Nou, nommer 1, sy is baie langer as ek in die bedryf, maar toe sê ek, ek gaan nie op daai goed nie. Ek gaan kyk nooit na dit nie. Want God gebruik my vir 'n ander veld as die ander spreker. En ek kan nie my die hele tyd vergelyk met ander mense nie. Ek moet, al wat ek moet weet is, daar's een ding wat ek moet weet, net een ding, wat vir my belangrik is. En dit is die opregtheid van my hart teenoor God. Die woord sê God se oë deurgrond die aarde. En hy soek hulle wie opreg van hart is. Hoekom? Sodat hy hulle kan sien. Vanoggend toe ek in die kombuis staan of my koffie maak, toe sê ek, Here, sien nie my raak. Sien nie my. Here, hier's ek. Ek kan dit vir die Here sê want in dit wat ek doen is my hart opreg. Ja. Ek doen niks om mense te na te kom nie. Mense kan my te na kom, ek gee dit net vir die Here. Romeine 8 vers 28, nee, vers 29, God is as regter aangestel. Hy sal vergeld. So ek mors nie my tyd en energie met mense wat my sleg maak. Ek kry so baie min hoor, maar ek kry ook met daai wat die ou mesie op die Facebook vir my gee. Ja, ek gee dit net vir die Here. Gaan. Ja. Facebook vir Jesus. Ja. Ja, want ek weet mos nou wie ek is. Ek is mos nou vry. Maar net, ek wil gou net vinnig vir jou, voordat ons nou amper, ons tyd is amper klaar, maar ek wil net by jou hoor. Jy het nou gesê, Jesus is al vier gelyk. Is dit waantoe ons mik? Ja. Ja, so dis waantoe ons prachtige mik. Vraag, Mariska. Luister hier. Kyk, ek dink daai gedeelte wat Paulus skryf, as jy in Rome kom, maak jy soos die Romeine. Nee, is dit. Ek dink is dit. Wat Jesus eintlik wil sê is, word blou vir die blou. Want dan verstaan jy dat wanneer jy met hulle werk, moet jy perfek met hulle werk. Maar dan sê die Here ook vir blou, word jy 'n bietjie geel vir ou geelis. Ja. Verstaan? Ja. En jy kan dit net doen as jy weet hoe om dit te doen. Dis hoekom mense jare lank kerk toe gaan, jong, dan sterf hulle onvervuld. Ja. Begrafplaas is die rykste plek op hierdie aarde. Ja. Want daar lê baie besighede wat nooit begin is nie. Stop jou twak. Janine, daar boeke wat nooit geskryf is nie, liedjies wat nooit gekomponeer is nie, gedigte wat net nooit 'n boek gestel is nie, mense wat hulle voortdurend met ander vergelyk. Ek is so bly, ek is glad nie meer daarin. Ja, so met ander woorde wat jy sê, is moet jouself nie beperk nie. Moenie. Ja, as jy sê dit weer, Mariska. Moenie jouself beperk nie. Ja. Ek kyk myself. So ja, want as jy voel jy is gebrekkig sê nou maar in rooi, werk daarin. As jy voel jy wil meer georganiseerd, as jy meer blou wil wees, werk daarin. So dit is nie asof 'n mens beperk is tot jy is nou maar geel of jy is nou maar
Ja, dat is een doodsvonnis, dat is niet dit. Jy wil, weet wat wil jy word? Jy wil een verkleermannetjie word. Jy wil groen, wees vir groen en geel. Dit is dan net wat ek gesê, dit is, want, kan ek vir jou sê, ek het al die goed nou aangeleer. As ek met Shaniqua praat wat by my werk, sy is groen, dan sê ek vir, Shaniqua, maak vir ons een kommetjie koffie. Kom sit hier by my. Wat is jou prioriteite? Want as ek werk indruk, dan maak het haar, onthou net dit. Dit is baie belangrik. Een blauw en een geel, een blauw en een groen mens, word vooral deur die emosie van vrees gedryf. Ja. En een geel en een rooi mens weer deur woede. Wie, hoe belangrik is dit om te weet wat er emosie jou drijf? Want as jy dit verstaan, dan kan jy jouself bestuur. En as ek weet wat jou drijf, dan kan ek jou hanteer. Ek bestuur myself, want ek kan nie jou bestuur. Ek bestuur net myself, maar ek hanteer nou jou emosie. Jong, dis mooi goed hierdie. Bevrydend. Ek dink aan frustrasie. Frustrasie, as jy iets probeer wees wat jy nie is nie, gaan dit nie baie frustrasie. En mense verwag het van mense. Ja. En huwelike. Verwag, dit is verskriklik, want jy werk, as iemand van jou verwag, om iemand te wees wat jy is nie, gaan jy teen jou grein in. Dis die heel tyd die geveg. So jy kan nie nooit jy wees nie, want die ander partij wil hê, jy moet soos hulle wees. Dis wonderlik. Dis wonderlik as jy weet, maar jou vrou is een introvert. Jy kan nie vir saterdagoggend door toe gaan terugkom en sê, hoorie liefie, ek het nie te wil, jy is oorgenooi vir een braai. Sy gaan dadelijk so, wanne, niemand vanmiddag is die braai, is jy gek? Ons het hier zoinkie toiletpapier in die huis en jy nooi mense oor. Hy vrou gaan in spas na die vrees kom in. Ja. Nou, rooi en geel mense moet nie dit aan hulle mans, moet nie dit aan hulle vrouwens doen nie. Maar die vrou moet ook nie altyd nee sê nie, die vader weet. Ja, want hulle het dit weer nodig. Want hulle het ook ons na die vriende nodig. So, dis die story van jy is op jou planeet, ek is op my planeet. Hier is niemands land, ek wil amper sê, dit is Godse land. Dan kom ek af na Godse land toe en jy kom op en hier vind ons iets, so dat ons mekaar kan aanvul. Jy gaan nie altyd kry wat jy wil nie, ek gaan nie altyd kry nie. Ons gaan mekaar aanvul. Dis baie mooi. Ja. En op daai noot moet ons tot sien sê, en ek wil net vinnig noem, stuur vir ons die e-pos en sê vir ons, wat is die vier kleure, want die is 10 boeke wat ons gaan weggee. melkinjoutee@gmail.com, stuur vir ons die vier kleure. Tot die volgende keer, tot ziens. Tot ziens.